is die tuiste van die magnifieke Afrikaanse Taalmonument. Die monument is in 1975 opgerig na ontwerp van argitek Jan van Wyk. Hy was geïnspireerd om die ontwikkeling en groei van Afrikaans uit te beeld en erkenning te gee aan die diverse groep tale wat die ontwikkeling van Afrikaans beïnvloed het. Die Taalmonument is 'n gewilde piknikplek waar volmaan en sterrekykpiknike aangebied word. Hier is ook 'n oulike koffiewinkel met 'n baie gepaste naam, Volksmond, en die pragtige tuine is ideaal vir troues. Die Taalmonument bied ook gerieflike toegang tot verskeie stap- en bergfietsroutes en daar is 'n speelarea vir die jongspan. Die Taalmuseum is geleë in Pastorie Laan en huisves interaktiewe uitstallings oor die geskiedenis van Afrikaans, sy variante en sprekers. Begeleide toere, opvoedkundige programme, 'n navorsingssentrum en konferensiesentrum tel onder die dienste wat hier aangebied word. Die Afrikaanse Taalmuseum en Monument is 'n moedbesoekbestemming vir almal wat belangstel in die geskiedenis en toekoms van ons taal.